Wat wou sy hê by jou? Ek so dis nou die ding, nee, as ons Dis nou lekker dat ons hier oor dit kan gesels, want gewoonlik op artikels en so, jy weet, dis maar jy gooi maar 'n lyntjie in of so, dis maar 'n gewone vraagie wat jy nou maar net so vinnig moet antwoord. Maar wag, voor jy die storie vertel, wat dink jy van die pizza? Nou. Dis baie lekker. Dit is baie lekker. Nee man, ek moes net 'n oomblik vat en dink. Ek wou nie lieg nie. Nee, dink te lank. Dis baie lekker pizza, Rian. Back to the manager. Hierdie is 10 uit 10. Dis lekker dat ons oor dit kan gesels, want ja, scam is 'n sterk woord. Dit was wat beloof was en wat gegee was, was anders. En die ding was hoe dit opgestel was, is dit was 'n 6 maand ding gewees. Ek gaan, sy gaan my help om geleenthede te kry. Sy gaan my help om, ek gaan nie help nie, sy gaan vir my. Ons gaan foto's doen en ons gaan klasse doen en ons gaan getrain wees en ek gaan gegroom word om 'n American akteur te wees in my essence, sodat ek dan kan begin werk boek. En of dit nou hier was of nou daar was, dit was waar die bekleierery ingekom het. Want ek het gegaan, hoor jy, as ek 6 maande in Amerika gaan wees en ek gaan 'n agent kry en ek gaan geleenthede kry om te werk, dan is ek mos hier om te werk. Alle siening was, jy was net hier om te leer. OK. En daar was nou X bedrag wat jy moes betaal hiervoor. Ja. Ah, as die scam. Kontrak. Yes. Nou gaan ek fast forward druk op die storie. So aan die einde van die dag het jy 'n jaar gespandeer in Amerika. Was dit baie hier? It was a year. 6 maand kontrak. Toe eindig dit, toe gaan ek het so passie agent gekry aan die einde van die 6 maande. Toe gaan ek, maar nou gaan ek eers begin mos. Toe sê ek gaan vir die volgende 6 maande hier bly. Dis toe ek nou begin half couch surf het en by verskillende mense begin bly het. Bus skool toe, huis toe, as audisies gekom het, gaan audisie hou. Toe sit daai vibe vir daai 6 maande. Daarom was dit nou weg van die Toe kom COVID. Hoekom het jy teruggekom na die jaar?